opgestaan en gesê ons weet vinnig dat hy loop voor ons van breakfast. Toen ons hier wegkom, gaan ons huisie af en toe loop die kat weer daar. Ek het gesien, ek sit al van 4:45 af daar. Yes, like. Nee, ons sit nie van daai tyd af daar gesien.